Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Vandag kyk ons in Matteus 25 in en die verse wat vir my uitspring is Matteus 25 vers 29 en die tema vandag is aan hulle wat woeker sal meer gegee word. Ons lees die volgende: Aan hulle wat dit wat aan hulle toevertrou is goed gebruik, sal nog meer gegee word. Aan hulle hulle sal oorvloed hê. Maar van hulle wat niks kan wys nie, sal selfs die bietjie wat hulle het ook nog weggeneem word. So in hierdie gelykenis lees ons van 'n meester wat hulpbronne aan verskillende diensknegte gee. Verskillende hoeveelhede volgens elkeen se vermoëns, volgens die meester se wysheid. En dit lyk dalk onregverdig dat die een 5 muntstukke kry, die ander een 2, die ander een net 1, maar dit is nie. Want die meester eis net dat die diensknegt getrou was met wat aan hom toevertrou is. So toe die meester rekenskap vra, beloon hy die wat getrou gewerk het met wat hulle gehad het, maar hy vat weg van die wat nie getrou was nie en hy gee dit aan die wat getrou was, wat nog al klaar baie gehad het. Ek moet onthou dat alles wat ek het aan God behoort, al my hulpbronne, dit is syne. As die skepper van die heelal, my tyd, my geld, my talente, my vermoëns, my geleenthede, my verhoudings. Hy vertrou aan my en elke ander mens sekere hoeveelhede hiervan toe, volgens ons vermoëns, volgens sy wysheid. En ek moet sorg dat ek dit wat ek het gebruik en dit ontwikkel. As ek dit doen, dan sal God dit vermeerder en hy sal my beloon vir wat ek daarmee doen. As ek dit nie doen, sal hy dit wegvat en vir iemand anders gee wat wel iets daarmee gaan doen. Ek wil hê God moet vir my meer geleenthede, meer invloed, meer geld, meer hulpbronne, meer kennis, meer wysheid en al daardie goeders moet hy vir my gee. Omdat ek dit gebruik tot sy eer, wil hê hy moet my met meer van dit kan toevertrou. Ek wil nie hê hy moet dit verminder omdat ek dit nie aangryp nie. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie vir elke geleentheid, elke vermoë wat U vir my gee, gawe, elke minuut, elke hulpbron wat U aan my toevertrou. Ek wil getrou daarmee wees. Ek wil dit aanwend vir U eer, nie my eie agendas nie. Help my Heilige Gees om dit vandag te doen. Ek wil na elke dag hoor, welgedaan, uitmuntende dienskneg. Amen. Mag die Here jou seën vandag. Kom ons gaan wees getroue diensknegte en deel ook hierdie video met iemand anders. Like, subscribe ook op die YouTube kanaal. Tot 'n volgende keer.